Terwyl sommige mense 'n verjaarsdagkoek of 'n groot partytjie sou gekies het, het Kaapenaar Georgina Harwood iets meer opwindend in gedagte gehad. Georgina het vandeesweek 100 jaar oud geword en sy het besluit dat hierdie geleentheid met 'n bietjie adrenalien gevier moet word. Hierdie was Georgina se derde tandemsprong en sy het dit ook gedoen om geld in te samel vir die NSRI. Daar is op die oomblik geen aanduidings wat sy vir haar volgende verjaarsdag beplan nie. You needed that. You enjoyed it. Wonderful. Thanks a lot. Well done, mom.